Die Evangelie van Markus hoofstuk 7, vers 21 tot 22, lui soos volg. Van binne af, uit die hart van die mens, kom die slegte gedagtes. Onkuisheid, diefstal, moord, oorspel. Hebsug, kwaadwilligheid, bedrog, losbandigheid. Afguns, kwaadpratery, hoogmoed, ligsinnigheid. Welkom by Geloofspad. Wat verontreinig 'n mens werklik? Die skrifgeleerdes en fariseërs het gedink dit was uiterlik. Ongewaste hande, onrein kos, gebroke rituele. Maar Jesus trek die gordyn terug en wys vir ons dat die eintlike probleem die hart is. In die oorspronklike Grieks verwys kardia na die kern van ons wese, waar ons begeertes, gedagtes en besluite ontstaan. En uit daardie kern sê Jesus: vloei der 10 korrupsies. Bose gedagtes, gierigheid, bedrog, wellus, trots en meer. Dit is nie net spontane uitbarstings nie. Baie, soos bedrog of afguns, word versigtig gekweek en doelbewus, sondes wat diep van binne ontstaan, nie uit eksterne omstandighede nie. Jesus se woorde is deurdringend. Sonde is nie 'n spikkeltjie op ons oppervlak nie, dit is 'n stroom wat uit 'n korrupte fontein vloei. Ons gedagtes gaan ons dade vooraf. Wat ons beplan, verbeel of selfs stilweg in ons gedagtes regverdig, word dikwels wat ons doen. Hierdie waarheid maak die speelveld gelyk. Niemand is 'n mini. Soos Spurgeon eens gesê het. Sonde is nie 'n spatsel modder op die mens se uiterlike nie. Dit is 'n veiligheid wat binne homself gegenereer word. Die Fariseërs het 'n afgod van uiterlike reinheid gemaak en die hele punt van God se wet gemis. Die wet was bedoel om die hart te rig, nie net die hande te reguleer nie. In hul ywer om regverdig te lyk, het hulle die hart geïgnoreer wat God die graagste wou terugwin. Jesus roep ons nie om onsself uiterlik skoon te maak nie, maar om hom toe te laat om ons innerlik te transformeer. Ons het genade nodig, nie net vir ons dade nie, maar ook vir ons bedoelings. 'N Veranderde hart lei tot 'n veranderde lewe. Soos die Gees ons gedagtes vernuwe en ons begeertes hervorm, kan die stroom begin helder loop. Laat ons bid. Here, ek bely dat my hart dikwels in trots, bedrog en dwaasheid afdwaal. Reinig my van binne. Verander my begeertes, my gedagtes en my motiewe. Leer my om innerlike heiligheid bo uiterlike voorkoms te waardeer en help my om daagliks in die genade te wandel wat U voorsien. In Jesus se naam, amen.